Ons kuier vandag by New 62 en die munisipaliteit het sopas twee bakkiesakkies oorhandig aan vier slim Barrydale. Kom ons luister bietjie meer oor die saak. OK, soos wat julle gehoor het, het die munisipaliteit aan vier slim Barrydale twee bakkiesakkies oorhandig vir die bestryding van brande in en om Barrydale. Eerstens baie dankie aan die munisipaliteit, François Durand die burgemeester, vir die oorhandiging van die bakkiesakkies. En ja, as deel van die Vier Slim Barrydale groep se uitvoerende komitee, gaan hierdie baie handig te pas kom in die voorkoming en bestryding van nie net veldbrande nie, maar ook plaaslike brande in en om Barrydale self. François, baie dankie en ja, ons waardeer al die moeite wat die munisipaliteit daarin insit. Nee, baie dankie Don daai. Dankie dat ons hier kan wees. Nee, dit is net ons weet die uitdagings rondom Barrydale wat ver is van Swellendam Munisipaliteit is die groot of die groter brandweer fasiliteit is ons daar op die R60 en om hier uit Swellendam uit en brande te kom bestry hierso, dit vat lank en dan is die vuur al ver gevorder. Met dit wil ek sê baie dankie aan al die boere en in die gemeenskap wat al reeds al hierdie vure bestry in die laaste paar weke. Daar was groot vure, ekskuus, nie biere nie, vure al gebeur waarmee hulle deel van was en om te help. Dit is vir ons baie belangrik dat ons saam 'n verhouding het met die gemeenskap, want waar daar nie genoeg kapasiteit is nie, moet ons hande vat en verhoudings bou. So dit is maar net 'n klein begin van om te sê, hoor hier, so ons sien julle uitdagings, ons probeer help. Daar's nou die twee bakkiesakkies wat nou gaan help, ten minste wat mense vinnig op die toneel kan kom. Daar is daar nog een van die ODM se brandweerbakkies ook hier, so ons kan sê is almal drie. So ons sal ek sal seker maak dat ons nog van hierdie toerusting op die begroting het, dat ons dit kan uitbrei hierso. Ek het reeds met die ODM wat ons die kontrak mee het vir die brandweerdiens vir ons verskaf, sê vir ons nie ons kontrak kan vergroot nie, om te kyk of ons nie meer kan betaal sodat hulle ons meer die vir elk Barrydale wat ver is kan kapasiteer met miskien 'n groter brandweerwa nie, want die diens wat ons kry by die ODM en die ander munisipaliteite in die distrik, betaal ons op huidiglik net oor die R1 miljoen voor, maar ons kry 6 miljoen rand diens, iets wat die munisipaliteit glad nie self kan befonds nie. So ons moet verhoudings bou en dit is net die eerste stap om te wys ons is ernstig en ons waardeer wat julle doen. Die munisipaliteit gaan alles in sy vermoë doen om die kapasiteit hier te bou, spesifiek vir die brande, nie net die veldbrande, die plase en natuurlik in die dorp en Smitswil almal, want ons moet die fasiliteite hê. Julle het my gesê julle wil graag met mense oplei uit die gemeenskap uit om te help, firefighters. Dit is 'n inisiatief wat ons definitief sal ondersteun as ons dit moet befonds om mense te kry. Ek glo ons sal dit kan aandoen uit die munisipaliteit se fonds uit om aan die einde van die dag die bates, ons bates is ook hier in die munisipaliteit, as ons bates afbrand, dan kan dit dalk dienste beïnvloed. So nee, ons is baie, baie dankbaar vir wat julle al reeds doen en ons moet vir julle sê ons is vat hande soos ons moet en ons gaan die pad vorentoe saam stap. Baie dankie vir wat julle doen. Dion, kan jy vir ons vertel wat het gelei tot hierdie situasie? Ja, Marcel, baie dankie. Soos wat die burgemeester genoem het, word die brandweerdienste uitgekontrakteer na ODM brandweer. En om vir die mense 'n bietjie agtergrond te gee, vandat die oproep na die beheerkamer gegee is totdat 'n voertuig op Barrydale opdaag, neem enigiets van 2 na 2,5 ure. So jy kan self besluit hoeveel goed gaan afbrand in daai tyd as iemand nie na die partytjie toe kom nie. So ja, hierdie help met die bestryding van die brande. Die plaaslike boeregemeenskap doen al meeste van die brandbestryding meeste van die tyd. So dit sluit in dorp, dit sluit in plase, veldbrande langs die R62 waar ons ook al oor ons velde brande gehad het. So ja, dit het grotendeels uit gesprek gekom met die burgemeester oor wat kan ons doen om Barrydale bietjie meer gereed te kry vir nie net veldbrande nie, maar ook brande binne in die dorp self en hoe ons dit vorentoe gaan bestuur en beklei en so meer. Ja. Okay, so dis eintlik om die tyd net 'n bietjie te bespoedig om die voete op die grond te kry. Ja, dit is net om, ek wil amper sê, iets in plek te hê totdat beter toerusting opdaag. So ja. Okay, wonderlik. Dankie, broer.